Koen, jouw wangen is grijs. Ik voel niet baie lekker nie, oom Koos. Maar hoekom het jy die telefoon neergegooi asof het een warm briket was? As daar ooit weer iemand bel, oom Koos. Ja. En sy sê haar naam is Gretchen. Gretchen? Ja, dan is ek nie hier nie. Beteken het dan nie, ek lieg nie, dominee. In Typo Vreese 7 vers 8 staan ons duidelijk, hy wat lieg, sy tong sal met een warm kachel eg afgezirts word. Nee, maar onthou, dis die Ou Testament, oom Koos. Dit tel nie meer vandag nie. Dit het later verander na, as jy wil lieg, lieg dan, maar tot eer van die waarheid. O, ja, ek het heeltemal nooit daai stuk verstaan nie. En nou is het duidelik. So duidelik soos 'n jaglig, dominee. Wat 'n kommosie is dit? My kind, hoe was school? Dit was okay, ma. En hierdie jong man, saam met jy? Dit is my vriend, ma, Attie Knobel. Attie Knobel? Hallo? Hallo, Tannie. Die Knobels, wacht een bykie. Is jou ma Ingrid Knobel? Nee, Tannie. O, wacht, jylle is die Knobels van Wipsterkie straat, ne? Nee, Tannie. Nou, wat se Knobels is jylle dan? Asseblief, ma, hy hoef ons nou nie 'n Knobel te wees wat mama ken nie. Maar ek ken al die Knobels. Makla, blyklik ken ma nou nie hierdie Knobels nie. Wel, dan is ek baie teleurgesteld, want ek ken al die Knobels. Ongelukkig is ek nie van daai Knobels nie. Flip het, ma. Partykeer weet ek ook nie waar ek vandaan kom nie. Wat is dit nou met jou? Jy loop hier rond soos 'n bloody kapokkie, netjie. Met 'n groot spookaas en brein getinte frikadelkapsel. Mevrou Dominee, die wat? Knobels. Mevrou Dominee. En jy praat onsamenhangende K-O-K-K-K-K, mama. Hoe durf jy, Marcel? Wacht tot jou pa by die huis is. Wat wie waar by die wie is? Wat is dan nou fout, mama? Jou kind sê die lelikste goed voor my en sy nuwe maatjie. Kom, Attie, kom ons gaan doen huiswerk. Dit sal baie lekker wees, dankie, Marcel. Rita. Ja, kon? Wanneer laas het jy die sielkundige gaan sien? Baie lank laas en my pille is ook op. Wel, ek dink is tyd dat jy 'n afspraak maak by dokter Langerhans. Ja, ek veronderstel so. Ek voel nie lekker nie. Jy lyk ook nie baie lekker nie. Hoe durf jy jou kak? Ek is jammer, kom. Ek is jammer. Dis papa, kan ek my inkom? Hallo papa. Wat doen julle? Ons is besig met ons vakke, papi. En met watter vak is julle nou besig? Biologie, dominee. Ja, biologie, papa. Luister, ek wil jou iets vra, Attie. Is julle in dieselfde klas? Ja, dominee. Maar hoe oud is jy dan, Attie? Ek is 21, dominee. Maar hoe is dit dat jy nou in dieselfde... Ek het 'n paar jaar gedruip as gevolg van persoonlike redes waarop ek nie nou wil ingaan nie. Ja, kan ons miskien net later daaroor praat, papa, as Attie mooi aangetrek is en weg is. Ja, reg, verskoon my. Iets is nie vir my lekker met die Attie nie, kon. Ja. Wat gaan met jou aan? Ek het net 'n nagmasker aan. Verdomp, ek het geskrik. Ek geskrik, jong. Nou ja. Wat is dit nou? Wie de hel bel op hierdie onchristelike uur? Dis Gretchen. Wie is dit? En jy gaan nie meer langer van my wegkruip nie. Oh, wat? Skok. Wat? Wat?